Goeiedag. In hierdie video gaan Dirkie deel ons help om hierdie deelsom te doen. 11.988 gedeeld door 17. Ons gaan het met langdeling doen. Dirkie deel herinner ons, ons gaan eerst deel, dan gaan ons maal, dan gaan ons minus en dan gaan ons iets afbring. Wanneer ons een langdeelsom doen, vat ons die deler, wat in hierdie geval 17 is, en ons skryf sy tafels neer. Van 1 maal 17 tot bij 10 maal 17. Dat is eindelijk makkelijk. Je kan 17 plus 17 gaan vir jou 34 gee. As jy 17 en die 34 by mekaar tel, gaan jy die 51 kry. So moet jy maar jou eie manier uitwerk. Maar skryf maar eerst die 17 maal tafel hier neer. Dat ons nie net nou sukkel binnen ons som om die tafels uit te sorteer nie. Dan stel ek voor dat jy, as jy begin met deling en jy sukkel nog een bietjie daarmee, om op blokkies papier te werk, dat jy mooi die getallen onder mekaar kan hou. Eerste ding wat ons doen, is ons trek een deelhuisie, sit die deler aan die buitenkant en die deeltal hier binnen in. Mooi netjes uitgeskryf. Dan stel ek voor dat jy so'n klein skemaatjie vir jouself langs die kant maak, om te herinner wat Dirkie gesê het. Ons gaan deel, dan gaan ons maal, dan gaan ons minus en dan gaan ons afbring. Ons wil hier nou uitwerk, hoeveel 17's is hier binnen in. So ons begin voor, dan sê ons 17 gaan in 1 in. 0 keer, en dit skryf ons hierboe. Dan sê ons 17 gaan in 11 in. Dat is 0 17's in 11, dan skryf ek nog een 0 hierboe. Dan vraag ek 17 gaan in 119 in. Hoeveel keer? Dan gaan kyk ons wat se getal hier is net kleiner as 119. O nee, daar is 119. So daar is 7 17's in 119. So 17 deel in 119 in 7 keer. Skryf ons die 7 hierboe. Nou kyk ons hier by ons skemaatjie, ons het klaar gedeel. Nou volgende moet ons maal. Ons vat die 7. Ons gaan so om die huisie, ons sê 7 maal 17, en dan skryf ons die getal hier in. Ons kan ons sien, 7 maal 17 is 119. Dan skryf ons die 119 hier onder in. Nou kyk ons weer hier by ons skemaatjie, ons het klaar gedeel, ons het klaar gemaal. Nou moet ons minus. Dus een minus hier voor die 119, en dan minus ons 119 van 119, dan krijgen we ons 0. Nou het ons klaar geminus, nou moet ons iets afbring. Dan vat ons die 8, en ons bring het af tot die langs die getal. Dus van die 8, ons bring hom af, en ons sit hom hier langs die getal neer. Nou is ons een keer deur, wat Dirkie deel vir ons geleer het. Nou kan ons een bietjie rus. Nou begin ons weer voor, deur te deel. Ons sê 17 gaan in 8 in, 0 keer, want daar is nie 17 en 18, dan skryf ons bo die 0, dat ons klaar gedeel, nou moet ons maal, hierdie 0, om die huisie maal 17, skryf ons een 0 hieronder in, kyk ons weer by ons skemaatjie, en sê ons is klaar gemaal, nou moet ons minus, so ons een minus hiervoor, en dan minus ons die 0 van die 8 af, dan kry ons 8. Sê ons, ons het klaar geminus, dan moet ons weer een getal afbring. So ons vat die 8, en ons bring hom af tot langs die getal. Ons trek een pijl hier af, ons skryf die 8 hier onder in. Nou ons nog een keer deur Dirkie deel sy reels, en dan kan ons weer stop en rus vir een bykie. Dan begin ons weer voor deur te deel. Ons sê 17 gaan in 88 in. Dan kyk ons hier, wat is die getal wat onder 88 is? Dit is 85. Hy gaan 5 keer daarin, lyk my. Skryf ons die 5 hierboe. Nou gaan ons naar ons skema toe, ons sê ons het klaar gedeel. Nou moet ons weer maal. Ons vat die 5, maal 17, skryf ons dit hieronder. En dit is dan 85. Kyk ek weer by my skemaatjie, ek het klaar gemaal. Nou moet ek weer minus. Sit een minus hier voor die 85, en dan minus ons die 85 van die 88 af. Kry ons daar 3. Kyk wat ek volgende doen, ek het klaar geminus, nou moet ek weer iets afbring. Kyk ek of iets is om af te bring, hier is nie, dan is ons klaar. Hier binnen die huisie, en die 3 word my res. Dan skryf ons net res 3, hier by die antwoord. Onthou om altyd jou antwoord te gaan inskryf waar die oorspronkelike vraag gevra is. Die antwoord is 705, res 3. En onthou, die nulle wat hier voor aan die getal staan, het geen nut in wiskunde nie. Stop asseblief die video en kry jou kop om hierdie langdeelsom.
Want dan net een paar groot woorde wat jy moet ken in een deelsom, is indien ons een deelsom soos hierdie kry 301 gedeeld deur 5, is die 5 die deler, die 301 is die deeltal, en die antwoord wat jy kry is die quotient, en die rest is die bedrag wat oorbly. Thuisblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus aan op die kanaal. Geniet langdeling.